Oké julle, so ek het 'n video gemaak oor die Ford Ranger se ligte. Dis 'n XLT of 'n Wildtrak se lig wat 'n standaard projektor het. Ek het nie gedink dat ek so baie boodskappe gaan kry en mense het my vra oor die Ranger se ligte nie. So ek wil gou 'n paar goedjies deurgaan wat ek gevra is, net sodat die wat wou geweet het, laat weet wat aangaan. So, begin gou by die begin. Op hierdie lig wou ek 'n LED strip ingesit het. So ek het gisteraand net gewys hoe die output lyk van die ligte, so wat jy kan kry. Maar nou vir die negatiewe. Ek wou die LED strip hier byvoorbeeld so gesit het, jy kan hom korter sny, gedink om van daar tot daar 'n strippie mooi te sit. Ja, mens kry sulke ligte wat lae LED strips het. Mustang look wat al 3 strippies hier daar het. Maar glo my, hulle skyn nie so nice nie. As daar iemand is wat sê dit skyn so nice, kom wys my asseblief. Ek sal graag wil weet. Maar nou, so negatief is die bakkies se BCM's is baie vol strooi, as ek dit so kan sê. Ek wou byvoorbeeld die lig bygesit het. Hy moet op die DRL's moet hy brand. Op die parks moet hy skyn, skerp skyn. En dan wanneer die hoofligte aankom, dan gaan hy terug na 50% krag toe. So hy het 4 drade negatief. 100% brightness. Kom ek koppel hom sommer gou hier op my 12 volt batterytjie. As ek net 2 ander kan kry om dit te doen, sal dit great wees. OK. So daar's hy nou op sy full brightness. Obviously dim die foon nou die output so bietjie, dan het jy as die hoofligte se aankom, koppel jy die krag op die wit draadjie en hy sal hom dim. OK. Dan saam met die flikkers sal hy dan geflikker het. En jy hom los kom weer wit. So hierdie strip kom actually vir my Ford Figo af, dit het baie baie nice gelyk. My Figo het nie DRL's gehad nie, so die was sommer my kar se DRL's gewees. So die bakkie se BCM hou nie hiervan nie. As ek net die LED strip op die 15 watt DRL sit, gee die bakkie nie vir hom krag nie. Ek het weerstande gedraai en coils en caps om lig te probeer mimiek. Dit het nie gewerk nie. Toe het ek 'n 15 watt bulb op die DRL gekoppel, dien in parallel, skakel die bakkie aan, vir 15 sekondes gee hem krag en dan sien hy iets is reg nie, dan sit hy af. So ja, ek kan dit doen, dan gaan ek relays hardloop, ek gaan 'n bulb hier agter die hoofligte sit, maar ek is nie lus vir dit nie, so ek is nou oor dit. Ek gaan hom daai een kant los, ek gaan dit glad nie meer doen nie. Ek worry net hoe die ligte skyn. OK, tweede vraag wat ek gekry het, hoe seël jy weer die lig? Wel, Morimoto het retro rubber. Nou, jy kan die baie goedkoper plaaslik kry. Enigste ding is net die Balti rubber wat jy plaaslik kry. Ek het dit al geprobeer. Ek sê nie alles plaaslik is sleg nie, maar dis wat jy gewoonlik gebruik vir elektriese koneksies om dit te seël teen weer. Dit word nie hard nie. Dit bly so 'n bietjie sag en ek hou nie daarvan nie. Hierdie is sag en elasties en dit word hard na 'n tydjie. Maar jy kan dit natuurlik weer oopbak as jy wil. So hierdie is die retro rubber. In die groefie van die lig waar die lig aan mekaar gaan, waar hy in mekaar weer druk, die swart plastiek agter en die deurskynende plastiek voor, in daai groefie sit jy hierdie, jy sit hom in die oond. Of jy heat gun het en jy kan mooi met hom werk, dan druk jy dit weer mekaar, sit die skroefies in en hy is weer geseel en waterdig. So dit is hoe jy die ligte weer waterdig en aan mekaar kry. Jy kan dit weer oopmaak as jy wil, as jy dalk jou goeder wil uithaal, as jy jou bakkie wil verkoop. Ja, retro rubber. Nou, ek het gesê van die bakkie se BCM wat volstrooi is. Hierdie is 'n canvas voeler. So ek trek krag direk van die bakkie se output na die dims toe. Brights is net hierdie, is 'n coil
wat hy moet krag kry, en daar is 'n flappie daar binne wat skuif deur middel van die coil, elektromagneet om op braai te gaan. Braai van die bakkie werk deur 'n fuse, so werk deur die BCN nie, so daar is baie moeilikheid daar nie. Hy gaan nie worry oor daai coiltjie wat jy bysit nie. Maar die dims het ek gesien hierdie ouetjie werk. Ek het hom ook van Lightworks afgekry. Dis 'n canvas voeler. Ek het my 45 watt ballast het ek op die bakkie direk gekoppel deur die ouetjie en uit fyn gewerk. Wel, uit vir 'n paar uur fyn gewerk. Ons sal maar sien hoe lank hy hou voor hy moeilikheid maak. Canvas voeder. Nou, as jy H4 het, soos jy pre-facelift het, dan het jy grond, dim en bright op een bulb. Hierso het ons dim wat aan bly en bright wat by kom. So dis maklik. Ons gee hem krag deur die canvas voeler. As die brights aankom, gee ons net die coil krag en die flappie flip en jy het bright. Maar met die H4 het jy 'n probleem. Want jy grond en dan dim, as jy na braai toe gaan, dan dood dim en braai kom aan. Dan sal jy 'n relay harnas moet gebruik. Dis anyway voordelig om 'n relay te gebruik, want jy gaan nie noodwendig jou bakkie se bedrading seer maak as hy iets kom fout gaan nie. Een rede wat ek nie daarvan hou nie is, hy het een fuse, die relay harnas, so as hy een fuse gaan, is jy ligte dood. Ek hou nie daarvan nie. Wil jy my al my eers in een mandjie sit nie. Ok, so as jy H4 het, sal jy relay harnas moet gebruik, want as die dim dood en jy gaan na braai toe, dan moet die ballast nog steeds krag kry vir die lig. So Morimoto relay harnas, dis wat ek voorbeeld weer eens in my video gebruik het, dit het 100% gewerk. Ok, nou, wanneer gebruik jy H4 en wanneer gebruik jy batterie bakkies, H7, H11, ek kan dit selfs nie onthou nie, maar XLT, wall track, binnenkant van die lig lyk so, dit is dan die kant waar daar binnen moet wees. Right, hier is die standaard projector, waar daar binnen gesit het. So as jy met mekaar het haal, hier is 4 klein skroefies, wat torque bits is, wat die projector vasthou in hierdie plastiek. Dis al wat jy hoef uit te draai. Ek het al die skroewe uit gaan staan en draai. Dis nie nodig nie. Die hele ding kom uit die projector. En die 4 klein skroefies kan jy weer gebruik om die nieuwe Morimoto projector vast te hou. Ek moet hom nog so'n bietjie vuil hierso. Maar die skroefies gaan hom mooi vasthou. Ek gaan hulle ook 'n bietjie gom gee net om seker te maak alles is reg. Want ek wil hê as die grondbattery moet die ding uit mekaar uitval nie. Maar die 4 skroefies was standaard, so ek gaan hulle weer so gebruik om die Morimoto D2S 4.0 projector in te sit. Ok, so dis die D2S 4.0, jy sal sien daar is 'n klein 4. So die projector gaan in jou XLT of jou wall track werk, of hy gaan in jou pre-facelift wat die H4 bulbhead werk. Rede vir dit is, hierdie is 'n threaded mount. So, jou bulb gaan daar in kom, en jou bulb draai vas hiermee. Ok? Maar voor jy na die bulb insit, jy gaan jou lig oopmaak, jy gaan jou H4 bulb uithaal, en hierdie ouwkie skuif in die gat van die H4, skuif hy in, jy het 'n lekker rubberkie wat jy in die reflector sit, so dat hy nie kan vibreer of sommer loskom nie, en dan het jy hierdie nut wat jy hom vastdraai van achteraf waar jy normaalweg die bulb sou in sit die H4. So jy sit die ouwkie van vooraf in en jy draai hom vast met die nut van achteraf. Dan kan jy nou mooi level maak en op en af, wel die lig kan op en af stel. Normaalweg as jy hom in sit, dan is hy min of meer reg, daar is genoeg spasie om op en af te stel, maar as hy nou reg moet, kan jy iets hier in sit om hom bietjie te wedge na bo en te onder toe, maar ek hou nie daarvan nie, ek hou van min dinge wat kan verkeerd gaan. So die gaan in XLT en wall track werk en jou pre-facelift sonder modifikasies. As jy 'n XL, XLE, so wat ook al het wat die reflectors het, die nuwe shape, gaan jy hierdie ouetjie gebruik. Die is 'n Morimoto H1 7.0.
So die H1 staan vir die bulb wat daar ingaan. Daar is die D2S, want hy vat die D2S bulb, hierheen vat die H1 bulb. Die rede hiervoor is, hier is die D2S bulb. Jy sien hoe groot is sy buis. So hy gaan in die groot gat ingaan, so jy kan 'n dik shaft hê, so hy werk op die H4. H1 is heeltemal 'n kleiner bulpie. So die H1 bulpie gaan hier ingaan. So daar is nie baie plek vir 'n dik shaft nie. So weer eens, selfs met die ander projektor, jy haal jou H7 of jou H11, ekskuus, ek kan nie onthou wat jy net is nie. Jy haal jou bulp uit, jy maak jou lig oop, jy sit die reflektor van vooraf in en weer eens presies dieselfde. Sit jy hom daar. En die ouetjie kom van agteraf, soos wat jou H7 bulb sou gesit het, net om hom mooi in plek te hou en dan jy ook 'n lokring wat hom vasdraai. Jy kan natuurlik die ouetjie, die kleiner projektor, kan jy ook in 'n pre-facelift gebruik wat H4 het. Hier is ons 'n adaptertjie vir H4, sodat hy mooi in die bulb se posisie kan sit. So, jy kan die klein ouetjie in almal gebruik en die groot ouetjie sal net in twee werk. As jy bereid is om jou ligte te sny, natuurlik kan jy die grootte in die XL ranges ook gebruik, want jy gaan die gat waar die bulb oorspronklik gesit het groter moet sny, of ja, jy sal hom moet groter sny, so jy kan hom lokring of jy kan hom boutenmoer vasmaak aan jou gewone reflektor. OK. Nou, groot verskil, hier is 2.5 inch H1 projektor, hier is 'n 3 duim D2S projektor. So ek gaan nou vir julle wys wat is die light output verskil. Die rede hoekom ek van die ouetjie hou is hy is fisies groter. Hy is net beter ontwerp want hulle het meer plek om mee te werk. Hy skyn net beter, plain en simpel. Die ouetjie is nie bad nie, hy skyn nog steeds beter as die standaard ligte. Hy is nog steeds baie goed, maar die ouetjie is net beter. Tweede rede hoekom die ou beter is, is jy kan kwaliteit bulbs koop soos Osram of Philips, want hulle maak D2S bulbs. Baie standaard karre gebruik D2S bulbs, hulle gebruik dalk nie die wit kleur wat ons gebruik nie, wat ek van hou nie, maar dis D2S bulbs, is 'n algemene bulb size. Die H1 bulb, waar die kleiner projektorkie vat, ouwens soos Osram en Philips maak nie die bulbs nie, want dis generics, hulle sien dit nie as OEM nie. So, ja, Morimoto bijvoorbeeld maak hierdie bulb, is nie bad nie, maar light output is daar net beter. As jy ou is wat nou, ja, ek het 50 lux meer op my output, dan is die Osram vir jou. Maar as jy nie fine is met klein bietjie minder lig output, en jou bulb wat nie heeltemal so lang gaan hou nie, dan kan jy vir die Morimoto of NHK of wat al gaan waar daar is. So, daar is die groot verskille. Nog 'n ding is, ek het gisteraand se video, het ek met hierdie ouetjie gemaak, is 'n 45 watt ballast. Die bulb is eintlik gemaak vir 35 watt, maar hulle hardloop van 'n 45 watt. Ek het vir 2 jaar my Figo 45 watt gehad. Hulle het geen probleem nie. Die projektors het ook fine gehou, maar die kleiner projektortjies, hulle hou nie van die 45 watt nie. So daarom het jy die 35 watt. Hier is byvoorbeeld 'n Hilux tag, die rede hoekom ek van die ouetjie hou, hy kla die canvas voeder in. So dit is nie nodig vir jou om hierdie voeder by te sit nie. Hy het sommer die voeder kla hierso. So hy werk hierso rapsie goedkoper uit. Rangers sien ek het ook 'n probleem met noise. As jy die ballast opsit, party van hulle, party nie, maak static noise op die radio. So, as jy in 'n plek bly wat die radioopvangs bietjie sleg is, weet ek nie, ek kan nie vir julle sê watter werk en watter werk nie. Die Hilux ballast, hulle het ook noise, nie so baie nie. Ek het Morimoto ballast gehad, hulle het baie meer noise gehad, maar hierdie is, mens kan dit nog aanvaar, dis nog fyn. OK. So daar is dit, kom ek dink gou vinnig
Is daar nog iets wat iemand gevraagd? Excuus, die video raakt nog al 15 minuten. Ik ga gewoon die light output doen voor jullie. Ja, iets wat ik jullie nog wel gewijs heb, maar ik heb toen later teen het besluit. Gaan voor mij oor die vibratie. Ik denk dit gaan zo so lekker werken, nie, vooral als je grondpad rijdt. Maar zoals ik het heb gezet op die XL Rangers, die kleinere projector, die H1 Mini, soos wat hij net die bal vervang, wou ik dit in die XLT Ranger, wou ik dit gedoen het om 4 projectors op te zetten. So, wat ik wou gedoen het, hier is die wat jullie nou al klaar gesien het, so daar is H15 bulb wat uitkom, so die projector, wou ik so ingesit het. So ek kom daar in, en dan aan die achterkant draai je hem net vast met die nat, en zet je bulb in. Nou sê jy natuurlijk net een shroud hierboor moet sit, net so as het nice lyk. Hierdie oukie kry ons nou klaar die mooie shroud hier so oor, so hy is gecover, maar die oukie moet je dan net af te maak het shroud oor sit om te kry. Ach, kry hem oor te sit. So, wat ik dan wel gehad het, is een quad projector output. Hierdie ding sou een absolute beast gewees het. So, jy sal hom dalk net een foreground limiter moes ingesit het. Is een klein plaatje wat jy kan inzet, zodat hij recht voor die voertuig niet te veel lig maak nie. Want dis wat ek gesê het wat ek hou van die LED bars nie. Hy maak baie lig recht voor jou bakkie en dan verblind jy jouself in die hand en dan kan jy nie ver sien nie. So, ek sal my foreground limiter gesit het, zodat hy nie so wijd gooi nie. Dat hy net een kleiner, smaller lijntje gooi, en dan as jy bright, dan had jy ook 4 brights. So dit wat ek gedoen het, die rede hoekom ek weggeskram het van dit af, is hierdie, is die pivot points, waar die lig kan op en afstel. Nou, ek weet nie wat gaan gebeur, as jy nou skielik baie gewig hiervoor op sit heb. Die ding is plastic, hy is lig. Nou sit hierdie stuk zware projector op. Ek is bang, ek gaan dit doen, as jy op die grondpad rein. So ek het eerder gelos, hierdie is voldoende, so het gelos daarby. Wat ek wel gedoen het met, dit is obviously nie klaar nie, soos julle kan sien, ek het die kar verkoop, nog voor ek by dit uitgekom het. Dus ek het in my dims, het ek 4.0 projector gehad, my Figo, en hierdie is my mislichte, wat ek die H1 so ingesit het. Ek het op my baie agressieve foreground limiter gegee, soos die een smal lijntje geskyn het, saam met die dims. So hy het nie voor die kar geskyn, hy het net een smal lijntje dat in die kant geskyn, en na die buitenkant toe, na rechts en na links, het hy lekker breed geskyn, zodat jy lekker in die veld in kan sien met hulle. En dan as ek my bright sou aansit, sou my, het my D2S gebruik, en my fog lights het ook saam gebruik. So die ou wat my in die aand bright met sy freaking cheap HUD install, ek het sy oogies gaar gemaakt. Ek haat het as mense hierdie cheap goeders doen en dan skyn hulle allemaal sy oog en niemand kan sien nie. Maar anyway, dit wat ek gauw vinnig vir julle wil wys, en dan gaan ek gauw na my stasie toe waar ek vir julle die output gaan wys. Ok julle, so dit is nou die output van die H1 Mini versus die D2S 4.0. As hy, hoor net hoe lekker singel, ja. Ok, so laat hulle gauw vinnig opwarm. So terwyl hulle opwarm, wil ek net sê, kyk gauw daai een wat ek nou skit. Dis die H1 Mini. Die rede hoekom hy nie 'n step het, soos die nie, is ek het hom klaar gemodify, hy kom uit my mislig uit. So ek wou net 'n een plat cut-off gehad het. Dit is hoekom hy nie 'n step het nie. So ja, hy sal net so plat output gehad het. Min of meer, ja, kan dit nie in my mic nie. Maar ja, ek het sy step net weggevat. So, ek gaan hier die een omdraai. So die 4.0 is onderste boe. Ach, die H1 Mini is onderste boe. En die 4.0 is onder. Die bulbse kleur op die H1 Mini is verseker baie warmer, jy kan sien hy is baie geeler. Maar ek gaan dit nou hou en ek gaan
die kant is skyn. En die full point, ach, die H1 mini is actually gladdie gladdie sleg nie. Ek is baie baie verbaas. Ek het nog nooit so langs mekaar gemeet nie. Nog net dat ek plaag geïnstalleer in 'n kar. Nog nie soos ek nou maak nie. Maar hy H1 mini doen actually gladdie sleg nie. Ek moet sê die lyne van die H1 mini is my nie so mooi nie. H1 mini D2S. Die D2S se cut-off is vir my verseker mooier. Maar ek is regtig super verbaas hoe goed die H1 mini nou is. Ek verbaas myself nou hierse hoor. Kyk, so enigste negatief wat ek dan nou gaan sê, wel, die H1 mini skyn nou maar nie so bright nie. En my hande brand nou. H1 mini is regs, D2S is links. So D2S is verseker skerper. Gebruik presies dieselfde ballast. Omdat die D2S kan nou 'n kwaliteit balp vat wat meer output kan gee. Maar die mini H1 mini is 'n regte opsie. Hy is nie so great nie, maar hy is not too bad. Hy sal nog steeds ligjare beter skyn as jou standaard lig.